Dag en hartelijk welkom bij Regheid met Robinson hier op Litnet. De hernieuwde initiatief is door president Cyril Ramaphosa geneem om top zakenleiders te betrekken bij optreden om die ploeterende economie aan de gang te krijgen. So drie weken geleden heeft de hoofdvlak vergadering tussen de president, leden van zijn kabinet en leidende zakenleiders bij de Uniegebouw in Pretoria plaatsgevonden. Drie crisiscomitees is geïdentificeerd, namelijk energie, logistiek en misdaad en corruptie. Bij elke stromen afgebaken voor prioriteitsoptreden, bijvoorbeeld spoorweer en havens onder logistiek. In elke comité is twee topzakenleiders aangewezen om beheer en richting te geven. Onder misdaad en corruptie is aangesteld Neil Vroeneman, bestuurshoof van die mijnbouwmaatschappij Sibanye-Stillwater, en dan ook die bestuurshoof van Remgro, meneer Jannie Durand. Meneer Durand is ons gast vanavond, baie welkom, lekker om te gesels. Hoekom het jy besluit om betrokken te raak by hierdie initiatief van die president? Freek, ja, goeienaand. Ek is gevra om betrokken te raak. Ons is in die besigheidsstrukture van Suid-Afrika betrokken deur Business Leadership South Africa, so ons is lede daarvan en ek is versoek en genader om te vraag. Nie natuurlijk die rede hoekom ek ja gesê het, ek dink ons kan een verskil maak. Ek dink het is nodig in die tyd van die land en ook, ek het nog my vroeër jare, toe ek 17, 18 was nationale dienstplig en ek sien het so bekeer as een nationale dienstplig om te kyk of ek een bijdrage kan lever om die land beter te maak. Meneer Vroeneman, wat saam met u op diezelfde komitee dien, hy het al in openbaar gesê, Suid-Afrika is praktisch eindelijk gesproke reeds een mislukte staat. Stem u saam? Ek sê ons is heeltemal een mislukte staat, daar is baie industrie wat op die oomblik misluk is, soos ons weet van die logistiek, ons weet van die load shedding, so ek dink daai twee is een groot prioriteit, ons weet van misdaad en korrupsie, maar daar is sekere sektore waar die privaat sektor betrokken is wat werk, en kom ons sê, soos die private hospitale, ons is een van die groot aandeelhouders in die Medikliniek groep, ons is groot aandeelhouders in ander besighede wat wel goed doen, maar ja, daar is sekere sektore wat, wat totaal misluk is, heeltemal korrek. U is al aangehaal waar u sê dat u ervaar ideologische weerstand. Waarschijnlijk nou met die ANC of met die regering of met wie? Nee, ek dink, as jy met die strukture deur, is daar een tydjie ideologische weerstand, vir alles jy gaan kyk na sekere goed, ek kyk op die privaat gezondheidszorg, Medikliniek, wat ons in die privaat gezondheidszorg is, Discovery is ons betrokken met medische fondse, en dan kom hulle met iets soos die NHI, wat sekere goed eindelijk in een mate wil nationaliseer, wat ek glad nie meer saamstem, so ek dink daar is ideologische kraans of golf tussen ons, wat baie moeilik is om te oorkom. So ek dink hulle misken baie keer die positieve bijdrage wat die privaat sektor kan lever, en ek dink het kom seker my die geskiedenis van die ANC, baie van die ideologie is so goed, maar as mens kyk oor die afgelope 20 jaar, baie van hierdie goed het nie eindelijk gewerk nie. En daarvan gepraat, wat dan anders, behalwe die medische kwestie en soan, wat anders ter pla en is beslist nie, soos wat jy self geloof, kapitalistisch. Ja, ek dink as mens na logistiek kyk, daar is baie geleenthede om sekere goed te privatiseer. Kom ons kyk op die oomblik werk, weet ons hulle kyk om daarna die Durbanse hawe met die een terminaal te privatiseer. Hulle kyk om tussen Durban en Gauteng dat die spoorwete, die spoorlyn wat seker die grootste ekonomiese belangrike spoorlyn in Suid-Afrika is te privatiseer, maar hierdie goed kon al lank al gebeur het en hulle kan baie vinniger beweeg. Daar is ander goed wat ook geprivatiseer kan word, soos as ons kyk net nou in termen van die havens, nie net sekere terminale havens, die spoorlijn is al lang al privaat mense gehad het waarop kon opereer. Ek dink dit sal al een reuse verskil gemaakt het, maar ek dink dit is wel, wat ek gesê het in die pers, daar is altyd een groot vertrouwensbreek, die twee partijen vertrouw nie mekaar nie, en kom ons wees nou maar eerlijk, baie keer hulle kyk na die sakesektor met een groot mate van wantrouwe, en dis kom hulle nie baie keer van hierdie goed toelaat nie. Is dit een wederzijdse ding in hierdie gebrek aan vertrouwe? Ja, ek dink in sekere opsigte kan jy sê, dit is een wederzijdse gebrek aan vertrouwe, maar ek sal nie altyd sê, dit is sekere, hopelijk reik ons nou meer na mekaar uit, en ons kan mekaar, as die hulp daar kom, en hulle luister, en ons luister na mekaar, hopelijk kan mys weer van hierdie vertrouwe herstel, maar ek dink het was een wederzijdse ding. As mys kyk na die kritiek wat gelewer is, die baie sakeleiers die afgelope tyd, dan spreek het nie vir my na groot motie van vertrouwe in die regering, of op die oomblik nie, dit is wat ons moet oorkom. Louis, daar is verskillende fakties binnen die ANC wat strijd met mekaar en wat gevolg het dat hulle moeiliker optree of dat die regering gebind word op 'n manier wat hy eerder vryer sou wees.
Ek is seker daar is, ek daar moet definitief wees. Ek 'n groot party soos die ANC gaan altyd verskillende ideologieë hê, verskillende mense met verskillende opinies. So ek is heilig oortuig daar is verskillende faksies. Dit is jy sekere goed en sekere besighede kry mense onskuldig van mekaar en ek dink dit sit baie keer 'n remskoen op wat die president wil doen met sekere faksies wat hy ook moet tevrede hou. En so ek is amper 100% seker as vir verskeie fakties wat oor 'n baie spektrum is. Ek is oortuig daar's mense in die regering wat in gunste van privatisering is en dan sal hulle mense wees totaal en al daarteen gekant wees in die ANC. Wie klap jy so? Dit is 'n moeilike vraag. Ek wens ek het geweet. ek het geweet. Ons hoop is die president, maar ek sou altyd seker nie. Maar wat is die indruk dat hy nie is nie? Nee, ek sê nie dat die indruk dat hy nie is nie, maar as jy kyk van die goed wat moet uitgevoer word, wat dinge langer vat as wat gebeur moet word, ek is seker, baie seker die president, as mens kyk na sekere dinge wat gebeur op die oomblik, kan dinge baie vinniger gebeur. So ek weet nie of altyd weerstand is in die party of daar mense teen hom werk nie, maar ek dink ek is baie seker dinge kan baie vinniger gebeur. Ons moet maar uitsien. Komitee man en so aan een brug wat ek gelees het sê daar is al meer as 100 verskillende kommissies en komitees en rade en allerlei liggame wat hy gestig het met die doel om sekere dinge te ondersoek. Byvoorbeeld toe Russiese vragskip in die vlootbasis van Suid-Afrika aankom, toe wil hy nou eers 'n komitee aanstel om uit te vind nou maar hoe is dit nou dat hierdie vragskip in die vlootbasis beland? Dit gaan my verstand te bowe. Ek verstaan ook nie altyd die komitees moet aanstel nie. Om sekere goed te doen, nie gaan ondersoek red en doen te kry, dink ek daan en klaar. Ek dink dit is die groot verskil van die privaat sektor teenoor die regering. Ons het nie komitees nie, ons gaan doen die ding en ons voer dit uit. Ons het nie tyd om komitees aan te stel nie, definitief nie. Ja, ek sê, ek is die Russiese vragskip was so bietjie van 'n, ek weet nie wat sê, vir ons bietjie sleg geweest, want dit gewys ons is nie neutraal in die oorlog. Ek het publiek gesê, at least probeer net neutraal wees, maar as jy vloot oefeninge hou en as jy is hierdie goed wat gebeur, dan is dit baie duidelik waar Suid-Afrika word nie gewys om neutraal te wees nie, en dit kan ons baie duur te staan kom. Hoe duur? Nee, as jy kyk na die handelsooreenkomste wat ons het met Amerika, die handels wat ons het met Europa, teenoor wat ons met Rusland doen, dit is veelvoude van wat ons met Rusland doen. Dit is iemand het gesê die voormalige omtrent iemand het en ek is gaan nie seker op my syfers, maar iemand het gesê dit kan tot $32 biljoen wees die impak is van die sanksies as Amerika dit besluit om so iets te doen. Is u self en of meneer Rupert nog steeds of word julle nog steeds gesien deur faksies byvoorbeeld as verteenwoordigend van wit monopolie kapitaal? Ek is doodseker ons word nog gesien as ek kry gereeld die woorde wat mense daaroor spot met ons, so ek is seker mense sien ons nog as wit monopolie kapitaal. Ek sal nie sê almal nie, maar ek seker daar seker as jy na die linkse kant gaan van die politieke spektrum in Suid-Afrika is dit seker nog van die woorde wat gebruik word teenoor ons om ons te beledig en so. Meneer Malema is bekend daarvoor dat hy nogals dikwels sulke uitlatings laat oor Remgro en meneer Rupert self. Gaan sit dit in julle klere, plaat dit julle. Nee wat, ons steur ons nie daaraan nie, dit help nie, ons steur ons daaraan nie, ek dink ek. Hy maak aan oor ander mense ook sulke uitlating, so as jy, jy moet maar bietjie dikvellig wees, as jy daaraan steur en jy sensitief daaroor gaan, dan gaan ek heeltyd in op 'n sak en as sit, en dit is definitief iets wat gaan gebeur van ons kant af nie. So die kort antwoord, nee, ons steur ons glad nie daaraan nie. Is nou in 'n beleggingsmaatskappy ook betrokke, Remgro? En hoe mate kan, jy het jy vastgestel dat daar 'n houding is onder beleggers oor see, dat hulle terughou of dat hulle nie gelukkig is met wat hier gebeur nie en dat hulle selfs uitvoer nou begin gebeur? Ja, dit is eintlik interessant. Ons het ons resultate wat bekend gemaak, ons halfjaar resultate in Maart bekend gemaak en toe het ek op 'n oorseese besigheidsreis gegaan om van ons beleggers oor see te gaan gesels, hoofsaaklik in Londen. En ongelukkig, die meeste van die vrae het nie direk gegaan oor Remgro en ons belegging nie, meer gegaan oor Suid-Afrika en waarheen gaan Suid-Afrika. So dit was seker 80-85% van die vrae waarheen is Suid-Afrika op pad. En die goed wat hulle genoem het is wat ons wel bekend is mee, soos natuurlik die probleme wat ons met Eskom en krag het, waterprobleme, voedselsekuriteit, logistieke probleme. So van hulle kant af is hulle, kan jy baie duidelik sien, hulle is bekommer, kan mens nog belê in Suid-Afrika? So dit gaan nie spesifiek oor Remgro of van ons maatskappy nie, hulle kyk na Suid-Afrika en is Suid-Afrika nog belêbaar? En so ek dink daar's groot vraagteken by baie van hulle hier hoor. Nou u portefeulje, so te sê,
Nou, in die komitee wat aangestel is, is misdaad en korrupsie. Nou, wat is uw mening tot dusver oor die situasie in Suid-Afrika? Hoe erg is dit? Ek dink dit is baie erger as ons dink. Ons die ekonomiese verliese wat gelei word op 'n daaglikse basis, mense, ek weet nie die daar's baie syfer wat heen en weer gegooi word, maar as mens net kyk op misdaad en korrupsie, dan seker ten minste 2 tot 3% van ons bruto binnelandse produk wat verdwyn deur korrupsie, misdaad en so. En die impak daarvan is spoorweë wat nie kan loop, die kragkabels wat gesteur word, die spoorweë kan nie loop die misdaad en sabotasie, ons fabrieke moet toe wees. So dit is nie net die direkte impak van die steel nie, maar dis die ander gevolge op die ekonomie. En dit is ek dink dit moet ongelooflik groot wees. En dis hoekom iets aan gedoen moet word. Ons kan nie net terugsit nie. Ek dink wat mens kyk na die misdaad en korrupsie werkstroom is iets wat al lank al kom. In die vroeë jare was die besigheid teen misdaad gestig, die af met Engelse naam daarvoor is Business Against Crime. Ongelukkig het dit in die afgelope tyd bietjie ek sal sê het hy nie meer heeltemal sy doel gedien nie, hy het bietjie afgewater geraak en ons wil dit nou weer terugbring. Onafhanklik van wat die regering doen, het besighede, as jy gaan kyk na Suid-Afrika met sekuriteitsfirmas, eie moniteringskamers, 'n ongelooflike privaat sektor op inligting versamel en dit deurgee, kom partykeer aan die polisie, maar ongelukkig word daar niks gedoen nie. So maar die private sektor het baie en spandeer miljarde rande vir sekuriteit en privaat sekuriteit en monitering. Ongelukkig kan die privaat sektor nie die vervolging doen nie. Dit is waar die probleem kom. En dit is waarvoor die regering en die nasionale vervolgingsgesag nodig het en hulle samewerking nodig het. Maar ons as gewone burgers is natuurlik verskriklik bekommerd oor basiese dinge soos misdaad wat beteken moord of verkrachting en so aan. Maar dis nou een sy daarvan. Die ander sy daarvan is natuurlik dat daar, soos deur die Zondo-kommissie bevind is, grootskaalse staatskaping plaasvind, georganiseerde misdaad. Glo jy werklik dat ons al en meer in daai soort van moeras insink? Ek dink definitief so. Ons weet, ek dink georganiseerde misdaad is die grootste probleem wat ons het in Suid-Afrika in verskeie sektore. Ek dink dit het uitgekom dat Eskom kry het op die logistieke sektor, kry het met koperdiefstal, kry het op die myne met die probleme. So ek dink georganiseerde misdaad is ons grootste ewel op die oomblik hierso. Ja, jy kan ander goed kry wat ons direk raak, soos jy wel sê, is diefstal, moorde en die goed. Maar ek dink dit is altyd op die georganiseerde vlak. Dit is meer enkele gevalle wat jy kry individue, maar die georganiseerde misdaad is die groot ewel wat ons het op hierdie oomblik in my opinie. Hoe gaat julle te werk gaan en daar is van hierdie goeders wat oorvleuel, nê? Sê nou maar kabeldiefstal saam met die koper wat gesteel word uit treine uit spore ensovoorts. So julle sal seker 'n bietjie met mekaar moet praat, want elke kan nie net op sy eie misoop sit en sy ding doen nie. Is julle presies, dit wat ons gaan samenwerking tussen die verskeie sake sektore wat monitering doen, daar's van die as jy kyk na die mynboukant, hulle doen monitering, daar word gedoen monitering by winkelsentrums, daar word gedoen beter by fabrieke, by depots en al hierdie inligting moet gekoördineer word, dat nie in silo's is nie, dat mense kan integreer, koördineer wie is daar, wie is die rolspelers en dan hierdie inligting te kan deurgee aan die nasionale vervolgingsgesag wat onafhanklik hierna kyk en die private sektor kan hierdie inligting insamel, maar soos ek reeds gesê, ons kan nie die vervolging doen, die dossiere bymekaar skep nie. Ons kan wel ons eiendom beskerm, maar op die einde van die dag kan ons nie die vervolging doen nie. Nee, het julle komitee al by mekaar gekom en gesels met mekaar? Ja, ek is gereeld op foon oproep by die afgelope 3 weke om die ding aan die gang te kry en die regte strukture te skep. Dit is baie belangrik om die regte strukture te skep wat onafhanklik kan opereer. Ek dink een van die grootste dinge is ons moet onafhanklik wees. As die regering ook nie hulle samewerking wil gee nie, is er nog net 'n inisiatief wat ons as besigheid onafhanklik wil doen en kyk of dit kan maak werk. Nou watse strukture praat jy van? Wat in die besonder, byvoorbeeld? Dit is om, soos ek gesê, die organisasie Business Against Crime, besigheid teen misdaad, daai organisasie te laat herleef, die koördinering te doen, werkstrome te skep wat na die verskillende impakte kyk en van hierdie goed te kyk. So dit is die om daai struktuur te kry, begroting saam te stel, mense aan te stel daar wat hierdie werk kan doen. Dit is nie gaan nie 'n virtuele organisasie wees, gaan 'n werklike fisiese organisasie wees wat na hierdie goed kyk namens Besigheid Suid-Afrika. Wat is die verwagting? Is dit dat julle met nuwe planne en strategieë moet kom? Ja, kyk, op hierdie oomblik het Besigheid Suid-Afrika nie die planne of die goed om dit te doen en te koördineer nie. So dit gaan definitief nuwe planne wees, nuwe koördinering, nuwe strategieë wat nie in die verlede daar was nie. Soos ek gesê het, die organisasie het bestaan in die verlede. Hy's net nooit werklik, hy't so 'n bietjie doodgeloop die afgelope 5 tot 6 jaar. Ons wil hom weer
kom ek praat ons wil dit op steroïde sit en om weer wat herleef en hierdie van hierdie goed doen ordentlik. Baba nou Business Against Crime is daar verskillende ander organisaties miskien met wie jy saamwerk en so aan? Ja, so selfs met verskeie organisaties, jy kan dink privaat sekuriteitsmaatskappye is 'n belangrike deel daarvan. Ons praat met die privaat met mynbou wat mynboumaatskappye wat ook sekere van hierdie organisaties het wat kyk na misdaad en hulle eiendom te beveilig. So, ons is besig om met verskeie van hierdie organisaties te doen. Ons wil nie die wiel herontwerp nie, ons wil saamwerk met van hierdie ander organisaties, koördinerende rol ook speel en te kyk dat ons die beste van alles by mekaar kan sit om 'n meer effektiewe en 'n volhoubare besigheid en organisasie te stig wat na hierdie goed kan kyk. We gaan julle self eie kantoorkie soort van opstel met 20, 30, 40 mense wat daar werk en so aan, of nie? Definitief, soos ek sê, dit gaan 'n fisiese wees, daar gaan mense op die grond wees wat hierdie ding bedryf, ons gaan 'n hoof, ons het plan om 'n raad aan te stel, 'n hoofuitvoerende beampte wat van al hierdie goed doen en na hierdie goed kyk. So eers, dit gaan nie 'n virtuele, ek sê virtuele, dit gaan 'n werklike fisiese organisasie wees. Nou, ek het al voorheen gepraat van verskillende komitees wat meneer Ramaphosa aangestel het en daar toe nou nie veel van gekom nie. Maar wat gee die vertroue dat julle komitee werk sal doen, dan op die tafel sit en dit geïmplementeer word? Ek dink die wat by die vertroue gee is die sake sektor wat dit doen. Ons gaan dit onafhanklik doen van die regering, so as hulle nie samenwerking wil gee nie, gaan ons nog steeds daarvoor voort. As mens kyk na die geskiedenis van die sake sektor in Suid-Afrika, ons is bekend daarvoor dat ons sekere goed kan doen. Ons praat van 'n boer maak 'n plan. Kyk wat is vandag, daar is op ons private hospitaalgroepe, daar is private sekuriteitsmaatskappye, daar is private skole. Die private sektor het al baie goed van die regering gefaal, het hulle ingestaan en die goed op hulle eie manier gaan doen om te seker te maak dat die land kan voortbestaan. Maar wie gaan implementeer? Is daar iemand wat wag gaan hou en sê, kom ons moniteer hierdie aksie wat hier so plaasvind, moniteer daai ander ene, sodat dit toegepas kan word en dan daarna ook dopgehou word dat dit volhoubaar is. Presies, en dis hoekom ons dit nie, dit hoekom het 'n organisasie moet met fisiese mense op die grond, mense wat daar sit, mense wat koördineer, mense wat besluite neem. So dit gaan 'n fisiese organisasie wees met mense wat hierdie goed gaan doen en implementeer. Is daar laag hangende vrugte, soos wat die Engelsman sê, wat 'n mens onmiddellik kan aanpak, miskien nie net in julle komitee nie, maar ander komitees, wat onmiddellike verskil gaan maak in die ekonomie? Ek dink in die, van die ander komitees en hulle moet vir hulle self praat, dink ek het hulle al van hierdie goed aangespreek en sekere goed gedoen. Ons, van ons kant af is daar sekere, daar is definitief sekere goed wat ons kan doen op, as mens kyk, ons het sekere, soos koperdiefstal, die type van goed wat die logistieke bedryf, tekortwek, ons het van daai areas geïdentifiseer wat ons wil kyk, dit is areas waarna ons dan definitief wil kyk, wat ons ek dink wat belangrik is vir ons, is dat ons vinnig 'n paar goed kan bewys dat ons kan werk, ek dink dit sal die motivering skep en ook vir die mense daar buite wys dat hierdie organisasie en die samenwerking tussen besighede om hierdie goed te doen kan werk. So daar is 'n paar goed wat ons identifiseer, ek wil nie in detail gaan nie, want dit is nog nie vas, heeltemal 100% vasgemaak nie, soos jy weet, is die ding maar 3-4 weke aan die gang, maar daar is definitief goed wat ons nog gaan kyk, wat ons vinnig kan reageer op en vinnige goed, hopelik vinnige wenne, paar wenne kan kry. Ek ken 'n sakeman wat betrokke is by die verkoop van kabels, elektriese kabels, en hy maak natuurlik geld soos bossies in hierdie tyd, maar dit mens kan nie verstaan, hoe kan so iets plaasvind en net aangaan en aangaan en erger word selfs nie, terwyl die oplossing kan toch nie so moeilik wees nie. Heeltemal korrek, soos ek ook al reeds gesê het, hulle ten minste die uitvoere daarvan verbied, maar moet die handel dryf daarin verbied, hulle moet eintlik maar die besigheid stop. Dit is eintlik, dis glad nie so moeilik, jy is 100% reg. Dis net 'n wil om dit te kan uitvoer. Nou, dit is natuurlijk goed dat daar baie praktisch dinge gedoen word omtrent misdaad. Elke gewone burger sal dit verwelkom, want ons lewe in vrees en jy krijg groot skade. Maar aan die wortel van die hele besigheid is waarschijnlijk Suid-Afrika wat sy morele kompas verloor het, as hy dit ooit gehad het. Is daar iets wat daaraan gedoen kan word? Ek dink, ek is, my glas is altyd bietjie half vol, so ek is glo in die Suid-Afrikaanse mense, ek glo die oorgrote meerderheid van Suid-Afrikaanse mense wil die land maak werk, ek is heilig oortuig daarvan, dus om hierdie klein groepies wat die negativiteit, wat die morele kompas verloor het, om hulle aan te tree, georganiseerde misdaad, ek dink as ons dit kan regkry in 'n groot mate, wat kan ons 'n meer positiewe gevoel
kry. Maar dis iets wat oornag gaan gebeur nie. Ek dink jy is ons besef dit, dit is nie 'n korttermynstrategie nie, dis 'n langtermynstrategie. Ek wil nie beloftes maak en so nie, so jy weet nie of dit gaan werk nie, maar ten minste van ons kant in die sakesektor gaan ons probeer. Iemand moet probeer om dit te help, anders gaan dinge net agteruit gaan. So en dis hoekom ons hande opgesteek het. Kom ons probeer en kyk of ons iets kan uitrig. Nou het julle self vir julle doelwitte gestel om te sê ons wil oor 10 jaar of wat ook al wil ons hierdie dinge onder beheer hê. Ja, ons is besig om self vir die doelwitte te doen om so ek sê korttermyn mynpale, langtermyn mynpale te doen en na ons self dan daarop te evalueer. Ek dink dit is baie belangrik dat ons weet waarna ons wil gaan en hoe ons wil uitkom. Maar dit is die werkingproses waarmee ons op die oomblik besig is. En is hoeveel van die tyd word daardeur in beslag geneem word? Want jy werk toch seker nog by die gewone werk nog steeds? Ja, ek dink hierdie in die beginfase is heeltemal reg, neem het baie van my tyd in beslag op die oomblik, maar hopelik as ons hierdie disoekom, ek sê dit is belangrik dat hierdie strukture geskep word, dat onafhankelijk van my kan funksioneer, so dit is die help wat ek verleen om hierdie strukture in plek te sit, begrotings op te stel, wat ons nodig het, wat ons van besigheid vir om te sal bydra om hierdie dinge staan te maak, maar dan moet dit 'n onafhankelijke organisasie wees wat op sy eie kan werk, wat hopelik nie soveel van my tyd die dalk as 'n direkteur of 'n raadslid daarop kan sit as 'n nie uitvoerende hoedanigheid, maar die ding moet op sy eie staan gemaak word met 'n permanente werkers wat hierdie ding onafhanklik van my en van Neil en van die res van die mense kan bedryf. We gaan nie aan met die ander werk ook nie heeltemal normaal op 'n manier. Absoluut nie, ek is, my dag is nou bietjie voller, ek werk nou 20 uit 24 uur, nie net meer 12 uit 24 uur nie, so dit is baie voller om hierdie te, maar dit, hopelik kan ons die ding strukture vinnig in plek kry, dat ons nie soveel van ons tyd aan spandeer, dat jy die regte mense het, wat baie beter kwam sal wees in hierdie areas as ek, om seker van hierdie goed te kan doen. Ek dink dit is een van die grootste suksesfaktore wees om die regte mense aan te stel om hierdie ding te dryf. Wat sê meneer Rupert van die betrokkenheid by hierdie ding en die feit dat hy nie die hele tyd daar gaan wees nie? Ek het vir hom gesê, ek is definitief gesê, ek gaan nie my kom ons noem met my dag werk afskeepie, so ek gaan die hele tyd daarby betrokken wees, so hierdie ding doen ek in aan en na tyd en ure en ek maak op daarvoor, so ek gaan nie my werk by Remgro afskeep nie, definitief nie. Maar jy sê, jy is die persoon wat die glas half vol sien, met ander woorde meer optimisties oor die toekoms, maar as jy werklik met rede en met goeie bewyse sien uit na 'n beter toekoms. Wel, ek gaan probeer om 'n beter toekoms te skep. Dis hoekom ek my hand opgesteek het, want as ons nie deel raak en deel voort van hierdie oplossing nie, dan dink ek nie dit gaan baie beter gaan en dit kan ons net afgaan. So dis hoekom ons hande opgesteek het en sê kom ons help, kom ons gaan probeer van hierdie dinge van 'n privaat sektor uitsorteer. Want andersins dink ek op sy eie gaan dinge nie weer verbeter nie. Dis hoekom ek sê my glas is half vol. Ek wil betrokke raak, ek wil 'n verskil maak en ons wil 'n positiewe bydra lewe. Toe jy nou daar besluit het in samensprekings met die president, dat jy hierdie initiatief gaan begin, wat was die atmosfeer gewees? Hoe het hy jy ontvang? Hoe hanteer hy jy? Denk jy met vertrouwe en oorgave of is hy maar 'n bietjie al voorsigtig? Nee, ek sê jy was voorsigtig nie. Ek kan dink hy het erken wat baie belangrik is. As die belangrikste is, daar is 'n probleem. Ek dink is die eerste ding wat om 'n suksesfaktor, as jy erken, as jy dat daar 'n probleem, as jy sê daar is nie 'n probleem, dan kan jy nêrens kom nie. So ek moet sê, dit was 'n baie beskaafde gesprek. Hy het gesê ons met mekaar vertrou, ons moet vertroue skep tussen mekaar. En so ek was, uit daai vergadering, ek gedog het was 'n baie positiewe vergadering. Daar was nie enige negativiteit wat ek ervaar het in daai vergadering nie. Maar as ons gesê, proof is in the pudding, kom ons kyk hoe gaan dit vorentoe. Ja, so het jy in die eie hart, nou soos wat jy daar so sit, het redelik vertroue dat hy is nie 'n radical transformation man nie. Yes, ek is 100% daarvan oortuig. Maar hy is die saakman, want hy het in sy eie reg waarskynlik met 'n bietjie hulp van BEE status en so aan, het hy baie ryk geword, so hy behoorde om hierdie dinge te verstaan, is dit nie? Korrek, ek het saam met hom van 'n brader gesit by Alexander Volk, en ek het nog hom altyd gerespekteer as 'n goeie besigheidsman. Ek dink hy verstaan dit, en dis ook om ek seker is in sy eie gemoed verstaan hy die besigheidsagtergrond, en hy weet wat gedoen moet word. En wat sê jy gesin van hierdie dinge? Jong, my gesin op die oomblik, hulle sien my bietjie minder, so daar word so bietjie natuurlik gekla en alles, maar ek
gaan ek probeer opmaak. Ek het mos seker maak dat ek is in die aande by die huis as ek hier kan wees. Ons gaan so af en bietjie, ek gaan nou so bietjie op vakantie die volgende paar vir 'n week of so, so dit gaan en bietjie tyd saam met hulle spandeer. So nee, dit is maar maar ek moet seker baie goeie ondersteuning van ons, ek kan glad nie daaroor pla nie. Wat sou jy sê is die rol van die burgerlike samelewing in hierdie hele proses om hierdie dinge vast te vat en te verbeter? Baie belangrik, ek dink, en dis ons saam met verskeie van die burgerlike samelewingsorganisasies vertel wat ons wil doen as ons nou die finale plan het en sê dit is wat ons plan het, soos ek reeds vir jou gesê het, ons is besig om aan te werk en te kyk of ons hulle inkoop kan kry. As ons nie hulle inkoop kan kry, dan weet ons ons op verkeerde pad. En dan doen ons die reg. So, jy kan het nie op jou eie doen, en jy moet die burgerlike samelewingsorganisasie saam met jou trek en laat hulle die inkoop kry. As ons in isolasie opereer, dan gaan ons niks reg kry. So, baie belangrik dat jy die inkoop kry van die weier gemeenskap. Soos wat jy daar so sit, is jy gelukkig dat jy die regte besluit geneem het en dat jy nou so gaan daarmee. Ja, as ek gesê het, ek het my hand opgesteek, ek is, as ek my hand opsteek, dan doen ek dit, en hopelijk kan ons suksesvol wees, het is vroeg daar, maar op die oomblik is ek baie gevrede in my gemoed, dat ek my hand opgesteek en gesê het, ek sal bereid wees om betrokke te raak. Jannie Durant, baie dankie, groot waardering vir jou werk wat jy doen, en voorspoed daarmee, ons hoop dit gaan goed, en dat daar werklike gevolge gaan kom, as gevolg daarvan. Alles van die beste. Oké, baie dankie, lekker antwoord. Tot ziens. That's nice.